As jy in 'n Christelike huis groot geword het, of enige Christen, dan dink ek die een ding waaroor jy 'n opinie gaan hê, gaan oor die doop wees. Ek het oor en oor gesien. En hier is die ding wat ek ontdek het, is dat ons opinies word dikwels baie sterk gevorm deur die tradisie waarin ons groot geword het. In die huis wat jy in groot geword het, die bepaalde manier hoe ouens daarna die doop gekyk het, het 'n wesenlike effek gehad oor jou opinie, oor hoe jy dink oor die doop. En die ding wat ek ontdek het van die doop is, vandag is dit beter, maar vroeër jare was dit 'n baie emosionele onderwerp gewees. En veral in die ouer generasie kom ek nog steeds agter, dis 'n baie sterk emosionele opinie wat ouens het oor dit. En ek dink die rede hoekom ouens so sterk oor dit voel is want dit was een van Jesus se groot opdragte. Net voordat hy opgevaar het hemel toe het hy vir sy disippels gestaan en kyk en die mense wat daar was saam met hom en gesê Matteus 28:19, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader, Seun en die Heilige Gees. En ek dink is omtrent tot hiertoe waar ons almal saamstem en gaan doop hulle in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Maar van hier af raak goede deurmekaar en moeilik en is daar baie verwarring. En wat ek vanmôre wil doen is, ek wil vanmôre kyk na wat sê die skrif oor die doop, 1, en 2 wil ek gaan kyk wat kan ons leer uit die geskiedenis uit. En ek dink as jy die geskiedenis vat en jy vat die skrif leer oor die doop en jy bring die goed bymekaar, en dan skielik raak dit nie meer 'n verwarrende onderwerp nie. Dan raak dit 'n onderwerp wat vir my, in elk geval, nie so moeilik is nie. So vanmôre, as ek so 'n bietjie Grieks vir julle kan leer, ek het gister Chinees vir ons geleer by 'n huis, by 'n huis wat ons by was. Het julle geweet ek kan Chinees praat? Wil julle hoor? Alright, kom ek leer julle basiese woorde. Maar ek gaan dit nie alleen doen nie, julle gaan dit agter my aan doen, né? So, as jy 'n ma in Chinees wil sê, is dit taan. Sê agter my aan, taan. Kom jy introverte werk saam? Taan. Ouma, taan. Taan. Ouma, né? Skoonma, taan. Okay, is net 'n grappie. Net 'n ou grappie, al die skoonmaas wat hier is vanmôre. Antoinette is ook dan iemand se skoonma. Maar die Grieks vir die woordjie doop is baptizo. Baptizo. Nou, dis 'n interessante woord net hierdie baptizo, want jy weet die Nuwe Testament is mos nou in Grieks geskryf. En die Engels het hom kom vertaal met baptize. En dis waar ons doop dan nou vandaan kry. Baptizo, baptize en ons het hom met doop vertaal. Maar baptizo was 'n baie algemene woord gewees. Inteendeel, dit was eintlik nie 'n vreeslike godsdienstige woord gewees nie, net om dit te sê. Baptizo het tipies beteken om te was, om te onderdompel, om te week, of om te doop, om iemand te doop. In die Griekse literatuur selfs, as hulle praat van skepe wat sink, dan praat hulle van baptizo. Die skip het gesink. En is hier waar dit verwarrend raak in ons Bybels, nee, dis hier waar dit confusing raak, want baie keer gebruik die Bybel, dan is dit die Griekse woord is baptizo, maar dan skielik praat hy aan die een kant van was, en aan die ander kant is dit doop, en partykeer is dieselfde woord, maar met 2 verskillende betekenisse. Byvoorbeeld, die godsdienstige leiers het altyd die gebruik gehad, Jesus verwys na hulle, hy sê, jy het altyd gebruik om julle hande te gaan was, maar julle laat ander goeders na. Dan is dit dieselfde woordjie vir daai was, is baptizo, hulle het hulle hande gaan was. Koppies en kruike was gebaptizo, nie gedoop nie, hulle was gewas.
Jesus op 'n stadium was die Fariseërs, hulle was verontwaardig, want hoekom het Jesus nie sy hande gebaptiseer of gewas nie? Selfe woord wat gebruik word in die Grieks. En dit beteken is letterlik nie dat hoekom is Jesus nie gedoop voordat hy gaan eet het nie. Hoekom het hy nie gewas? En dis hier waar daar verwarring is, want partykeer is dit was, partykeer is dit doop, en die vraag is, waar het die woordjie baptizo so godsdienstige betekenis gekry? En ek dink dis die sleutel tot die verstaan van die doop. En dit vat ons terug in die geskiedenis in. So kom ons gaan kyk wat sê die geskiedenis. So 400 jaar, ongeveer, voor Christus, was daar heidense volkere en heidinne wat na die Jode gekyk het en hulle bewonder het, veral vir die feit dat hulle het een God gehad wat hulle aanbid het. Hulle het na hulle godsdienst gekyk en gedink, hier's 'n klomp gode, maar die Jode is anders, hulle het een God wat hulle aanbid. En hulle het 'n tipe van 'n bewondering gekry, en baie van hierdie heidense volkere en heidense mense het na die Jode toe gegaan en gesê, ons wil Joods word. Hoe kan ons Joods word? En die Joodse leiers het gesit en gesê, is dit moontlik? Is daar 'n moontlikheid hoe iemand kan Jood word, sonder dat hy in 'n Joodse familie gebore is? En as dit moontlik is, hoe gaan ons dit doen? En toe het hulle 'n paar goedes in plek gesit. Toe sê hulle, goed, ons gaan dit vir julle moontlik maak om Joods te word. En hier's 'n paar reëls vir die mans. So 'n lekker besnydenisie wat vir jou voorgelê het. Dan was daar 'n verbondsmaal wat jy moes hou, eet. Die aanvaarding van die wet van Moses was belangrik geweest. Dan is daar sekere offers wat jy moes gebring het. En dan was daar 'n seremoniële wasproses. Hierdie seremoniële wasproses was nie deur iemand anders te gedoen nie. Die persoon wat Jood wou word, moes dit self doen. Hy moes self hierdie seremoniële wasproses doen, maar in hierdie seremoniële wasproses was daar 'n paar goed wat dit gesimboliseer het. Dit het eerstens gesimboliseer, ek lê my ou lewe agter. Ek word gereinig en ek identifiseer my nou met die God van Israel. En so skielik het die Joodse woord, die Joodse wêreld het die woord baptizo skielik 'n seremoniële betekenis gekry. Skielik het daar nou meer bygekom, dat meer diepte gekom. Dit was nie net nou meer was nie. Dit het 'n seremoniële was geword, die baptizo. 'n simboliese reiniging met 'n nuwe identiteit. Dit is wat gebeur het daar. Dis hoe ons na dit gekyk het. Nou met dit as agtergrond, kom ons gaan nou 30 jaar na Christus. Daar's 'n vreemde man op die toneel. Dis 'n Willeman. Dra nie sandals nie. Trek snaakse klere aan. Eet snaakse goed. Met een boodskap. Bekeer julle. Bekeer julle. Bekeer julle. Sy naam Johannes. Sy boodskap, God gaan iets niets doen. Maak seker dat jou verhouding met God reg is, want God is op die punt om iets niets te doen, en as jou verhouding met God nie reg is nie, gaan jy dit mis. Dis nie genoeg om Joods te wees nie, dis nie genoeg om net kinders van Abraham genoem te word nie, dis nie genoeg om net tempeloffers te bring nie. Bekeer jou, hou op sondig, onderwerp julle aan God. God staan op die punt om iets niets te doen. En dan doen hy iets ongehoords. Hy neem mense na die Jordaanrivier toe en hy baptizo, hy doop hulle. En dis die woord wat hulle gebruik het om te beskryf wat hulle sien gebeur het. Hulle het gedink dit lyk soos 'n seremoniële wasproses. Hulle is besig om hierdie seremoniële wasproses in te gaan. Dis die woord wat hulle gebruik het om te beskryf wat hulle sien. Nou, die feit is, mense het gestroom na Johannes toe. En vir die eerste keer is dit nie die persoon self wat die seremoniële wasproses doen nie, maar dit is iemand anderste wat dit doen. En dit was nuut.
Daarom het Johannes die bynaam gekry, Johannes die Doper, of letterlik die een wat was. Want dit het gelyk soos 'n seremoniële wasproses. Mense het in die water ingegaan as 'n publieke verklaring. Johannes, ek glo in jou boodskap, ek identifiseer daarmee, en omdat ek glo in jou boodskap, omdat ek daarmee identifiseer, gaan ek hierdie baptiso proses doen. Dit was nie genoeg om op die oewer te staan en uit te roep, halleluja nie. Jy moes publiek wys en sê, hoorie, ek glo God staan op die punt om iets nuuts te doen. Ek identifiseer myself daarmee, en as teken van hierdie identifiseer daarmee, laat ek my doop. So ouens staan in rye, gereed om gedoop te word, deur Johannes, want hulle vereenselwig met die gedagte. Ek dink ouens ietsie, die Bybel sê mos, Jesus het gekom in die volheid van tyd. Ek dink ouens het bewus geraak, hier is iets aan die gebeur. God gaan iets nuuts doen. Ons harte resoneer met wat Johannes sê. Ons weet, God gaan iets nuuts doen. Ons wil dit nie mis nie. Kom ons identifiseer ons met dit wat Johannes sê. Kom ons doen wat Johannes sê. So dit was nie genoeg om dit net privaat te doen nie. Hulle moes dit publiek doen, publiek wys. Die mense in die dorp moes weet, hulle identifiseer met Johannes, sy boodskap en wat hy sê. Maar op 'n dag gebeur iets baie besonders. Terwyl Johannes besig was om so ouens te bapties, te doop, hierdie seremoniële proses, skielik stop hy. En sy oë maak kontak met Jesus, wat op die oewer staan. En in daardie oomblikke roep hy uit, kyk, die lam wat die sonde van die wêreld wegneem. Daar's hy, die lam wat die sonde van die wêreld wegneem. En hier kom Jesus en hy sê vir Johannes, ek moet gedoop word. En ons ken die storie hoe dat Johannes sê, nee, Jesus, u het dit verkeerd, definitief nie, jy moet nie deur my gedoop word nie, ek moet deur u gedoop word, ek moet met u identifiseer. En Jesus sê vir Johannes, jy moet my doop. Hy sê, Jesus, ek kan nie, ek is nie waardig om die sandale vas te maak nie. Jesus sê, Johannes, dit is nodig. Jy sien, Jesus het geweet, dat die oomblik wat hy hom laat doop, identifiseer hy homself met Johannes se boodskap. Wat was Johannes se boodskap? God gaan binnekort iets nuuts doen. Jesus se bediening sal net hierna afgeskop het. Jesus se kruisiging het voorgelê. Hy het geweet dit wat Johannes sê. Johannes het gegaan om vir hom die weg voor te berei. Onthou julle, dis wat die skrif ons leer. Hy het die weg voorberei vir Jesus. Hy het gesê God is op die punt om iets nuuts te doen. En Jesus kom en hy sê, Johannes, dit wat jy sê, ek identifiseer daarmee. God gaan binnekort iets nuuts doen. Ek identifiseer met wat jy sê. Toe is Jesus gedoop. En net daarna lees ons hoe dat Jesus se disippels self ook mense begin doop het. Wanneer mense van Jesus gehoor het, begin glo het aan hom as die redder, die Messias, as teken van identifikasie met hom, is hulle gedoop. Nou, inteendeel, ons lees in Handelinge, want hier is 'n vraag wat baie ouens my vra. En ek besef, ek is nou op dun ys, maar hier is my opinie, want baie ouens sê, maar kan ek weet, ek was baie jonk toe ek my laat doop het, en ek het nie regtig verstaan waaroor dit gaan nie, en ek het gedeeltelik, maar ek het iets gemis van die verstaan daarvan. Nou kan ek net sê, ek is nie noodwendig 'n voorstander dat jy jou gereeld oor en oor moet laat doop nie, maar wanneer ouens na my toe kom en sê, is daar 'n probleem daarmee, kan ek vanmôre regtig vir jou sê, terwyl ek nie dink jy moet jou oor en oor laat doop nie, dink ek, kan ek geen probleem sien in die woord. As jy kom op 'n plek waar jy sê, hoorie, ek het nie regtig verstaan nie, en ek wil so graag weer publiek hierdie ding doen. Inteendeel, as ouens het my gepraat het daaroor, gevra het oor dit. En die rede hoekom ek dink, dit nie 'n groot issue is nie, is, want ek lees in Handelinge van mense wat eers deur Johannes gedoop was, en daarna weer deur Jesus se disippels gedoop is. Die doop het gewys met wie jy jou vereenselwig. Nou ek wil 7 goed vir ons gee om huis toe te vat. 7 goed om oor te dink. 7 belangrike goed.
Die eerste ding is, die doop is 'n openbare verklaring van 'n nuwe verbintenis. Jy sien hoe Johannes het dit baie publiek gedoen, dit was 'n publieke, oop verklaring. Ek vereenselwig my met Christus, ek gaan publiek, ek doen dit voor mense. Ek sê, hoorie, ek volg Jesus Christus, ek identifiseer met hom. Dis 'n verklaring van ek verbind my lewe aan Jesus Christus. Publiek. Hoe sê Romeine 1:16, want ek skaam my nie vir die evangelie van Christus nie, want dit is 'n krag van God vir redding vir elkeen wat glo. Ek skaam my nie. Die tweede ding oor die doop is 'n persoonlike verklaring. Jy weet, elke keer wanneer iemand geglo het dat Jesus die Messias was, het hulle hierdie persoonlike besluit geneem om gedoop te word. En dis hoekom ons waarskynlik nie babas sal doop nie. Want vir ons gaan dit oor 'n persoonlike verklaring. 'n Baba is nog nie op 'n plek waar hy persoonlike verklaring kan maak nie. En daarom seën ons babas in, ons wy hulle toe, ons doen al daai goed. Maar ons glo dat dit gaan oor 'n persoonlike verklaring. Die doop in die derde plek is nie 'n voorwaarde van redding nie. Dit is 'n bewys van redding. Dink maar 'n bietjie aan die rower aan die kruis. Hy het nie 'n geleentheid gehad om hom te doop nie. Ek weet as ouens dit sê, as jy nie gedoop is nie, jy moeilikheid. As dit die geval was, het ek vanmôre bouncers hier gehad. Jy sou deur die water gegaan het. Ja, doop is nie 'n voorwaarde van redding nie, dis 'n bewys van redding. Doop is 'n uiterlike teken van iets wat reeds binne jou gebeur het. Maar die doop, die vierde ding, is ook jou identifikasie met Jesus Christus. Daar's 'n wonderlike simboliek in die doop. Jy weet, Paulus verwys na dit, dis amper soos Jesus wat gesterf het, begrawe is en uit die graf uit opgestaan het, en dit simboliseer dieselfde. Wanneer ek in daai doopwater ingaan, is dit amper soos wat ek in 'n graf sou ingaan. Dis die simboliek van dit. En ek lê my ou lewe af, en ek staan met 'n nuwe identiteit op. My skuld, my skaam, my seer laat ek agter, en ek staan met 'n Christus identiteit op. Dis 'n simboliek van iets wat reeds in my gebeur het. Ek verklaar dit. Dis hoekom Paulus kom in Romeine 6 en hy sê, ek is begrawe saam met Christus, maar opgewek tot 'n nuwe lewe. Dis waarna hy verwys. Ja, dit breek, die doop praat van ek breek met die ou lewe. Dit simboliseer die einde van my ou identiteit, waar ek bewus was van my skuld en my skaam en my seer, is ek nou bewus van my nuwe identiteit en my onskuld in Christus Jesus. Dis 'n bewuste besluit van ek volg hom. Die doop is daai merker in die sand oomblik, daai lyn in die sand oomblik, waar jy sê, hier het ek publiek gekies en gesê, ek gaan hom volg. Ek het dit publiek verklaar. Die 6de ding oor die doop is, doop praat van gehoorsaamheid. Dis die eerste stap van gehoorsaamheid na geloof. Matteus 28:19, kom ek lees hom weer. Gaan dan heen, maak disippels van alle nasies en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hom alles te onderhou wat ek julle beveel het. Dit wys, hoorie, ek vertrou hom genoeg om te doen wat hy sê. Laastens, ons het gister Vrydag met die span 'n bietjie gekuier oor die doop. Toe sê Karel, hy het gedog dat wanneer hy gedoop word, gaan daar iets incredible gebeur. Jy weet, hier gaan iets gebeur in die water en hy het ontdek, het was nie so nie. En dis presies wat hy vanmôre vir jou wil sê, die doop het nie 'n magiese krag nie. Daar's nie een of ander magiese krag wanneer dit kom by die water nie. Die water doen niks bonatuurlik nie. Dit verander nie my reddingsstatus nie. Dit is slegs 'n simbool van iets wat reeds deur geloof met my gebeur het. As ek vanmôre dit kan opsom en vir jou sê, as jy 'n Christen is en nog nie gedoop is nie, moet jy jou laat doop. Dit is 'n stap van gehoorsaamheid en disippelskap. Jesus het vir my en vir jou gesterf. Hy het 'n geweldige dood gesterf. Verlede week se boodskap, as jy het gemis het, asseblief gaan luister daarna oor die lam en die leeu.
As Johannes in Openbaring 4 kyk en hy sien die leeu van Juda stam wat opgedaag het, dan sien hy 'n lam wat geslag is, en daai woordjie geslag in die Grieks is soos 'n lam wat gewelddadig doodgemaak is. Hy was gewelddadig doodgemaak vir my en vir jou. Hy het ons skuld, ons skaam, ons seer, ons ellende op hom geneem. Hy het dit gedra, sodat ek en jy kan leef met 'n nuwe identiteit in Christus. En as ons dit glo, gaan ons publiek daarmee. En ons gaan publiek daarmee deur die doop. Die doop in essensie is 'n manier om ja te sê vir God en om dit publiek te doen. En die laaste ding wat ek wil sê is, die dag wanneer jy jou laat doop en publiek gaan daarmee, daai dag gaan daar mense wees. Ek wil vir jou vra, kan ons hulle kom celebrate, ons wat gaan doop. Moenie 22ste Maart die aandiens vergeet nie. Maar kan ons hulle kom saam dit kom vier en die Here net kom aanbid vir dit wat hy gedoen het. Vir die ouens wat hulle laat doop, wil ek sê, daar gaan mense daai aand daar wees en jy sal dalk hulle naam nooit ken nie. Maar dit mag dalk net wees dat jou publieke verklaring een van die maniere is wat God gaan gebruik om ander mense nader aan hom te bring. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons oor hierdie onderwerp vandag kan praat. Ons eer U daarvoor. U is 'n wonderlike God, U is 'n goeie God. En ek bid vanmôre, Here, dat U ons sal verder lei en met ons sal praat oor dit wat U van ons vra. In Jesus naam. Amen.